Werknemers het beskerming teen onbillike ontslag. Wat 'n beskerming geniet 'n werkgewer as 'n werknemer besluit hy verlaat die diens van die werkgewer sonder om kennis te gee? Ja, dis nogal 'n tamaletjie, nog 'n onderwerp van bespreking. Die wet self gee geen beskerming nie. Dit is voordelig vir die werkgewer om in sy kontrak in te skryf dat die werknemer uit die aard moet kennis gee, het word deur die wet bepaal en dat hy moet kennis gee, en dat indien hy nie die voldoende kennis gee nie, hy verantwoordelik sal wees vir die skade gelykstaande aan die periode wat hy miskennis gegee het. Die vraag wat ontstaan is, kan die werkgewer dit dan nou terughou van sy laaste salaris af of nie, of moet hy hom sivielregtelik dagvaar? Myns insiens is sy enigste opsie om hom sivielregtelik te dagvaar vir daai skade, nie hy skade kan bewys. Want die wet is baie duidelik in terme van wanneer kan jy aftrekkings maak van werknemers af, verskoning. Hulle sê jy moet 'n geskrewe ooreenkoms hê ten minste vir 'n gespesifiseerde bedrag. En dan is daar verdere vereistes, en een van die vereistes is dat jy mag nie meer as 25% aftrek van daai van die totale bedrag op, wag, ekskuus, van sy vergoeding nie, op beslag nie. En verder sê dit om een of ander prosedure gevolg word. So myns insiens sal so klousule in die kontrak jou nie magtig om so 'n aftrekking te doen nie. Dit is nie in lyn met die wet op basiese diensvoorwaardes nie. So jou enigste remedie is eintlik maar om die werknemer sivielregtelik te dagvaar vir kontrakbreuk. Sjoe, werkgewer is eintlik maar Ja, trek maar die blootgestel is, ja. Korrek.